Jou daaglikse CLF inspirasie. Alles goed. Toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het en dit was goed. Genesis 1 vers 31. Nadat God die hemel en die aarde gemaak het, ook die plante en die diere, die voëls, die visse in die see, die berge en die son, maan en sterre, was God baie tevrede. Hy het na alles gekyk wat hy gemaak het. Dit was baie goed. God was bly. Daarom het God gesê dat dit baie goed was. So het God ook vir jou en my gemaak. Hy het ons baie goed gemaak. Alles wat God doen is baie goed, sonder foute. Daarom is elke mens ook goed. Toe kom maak die bose 'n lêplek in die mens hart en die mens doen sonde. Hy draai sy rug op God. Die goeie mens wat God gemaak het, word toe sleg en vol sonde. Toe luister die mens nie meer na God se woord nie. Maar God is genadig. Hy draai nie sy rug op die mens nie. Hy hou ons vas, sodat ons nie heeltemal sleg word nie. Hy vergewe ons. As ons ook aan God vashou, sal die duiwel ons nie kan sleg maak en sleg hou nie. Nee, God maak ons dan weer nuut en goed. Kom ons bid saam. Dierbare Here, baie dankie dat U ook vir my goed gemaak het. Help my om elke dag 'n goeie kind vir U te wees. Amen.